So om skuld te maak is regtig deel van mens wees. Ons kan nie deur vandag se lewe gaan sonder om skuld te maak nie. Jy gaan op 'n stadium jou werk verloor of jy gaan op 'n stadium voel jy het nodig om iets te doen. Jy moet jou huis regmaak, jy moet 'n kar koop. Dit is onmoontlik om nie skuld te maak nie. So dit gaan gebeur op 'n stadium dat jy dalk voel jy verdrink. Maar daar is hulp daar buite en mens moet vra vir hulp. Hallo, ek is Vanessa Botha en as jy wil skuldvry wees, moet jy nou na my storie luister. So daar's regtig 'n stigma agter skuldberading en as jy moet onder skuldberading gaan, ek dink daar's baie mense wat nie wil erken as hulle besig is om te verdrink in skuld nie. Want jy dink mense gaan dink jy's 'n mislukking of ek voel as jy as 'n ouer of as iemand wat regtig in die moeilikheid is om uit te reik en of om vir hulp te vra is regtig die beste ding om te doen. En nadat ek met Afriskuld gepraat het, het ek net gevoel dat hulle benadering het my regtig gerusgestel en dit is hoekom ek toe nou besluit het om daai roete te gaan. Ek sal definitief Afriskuld aanbeveel vir enige iemand wat voel hulle het nodig om hulle skuld onder beheer te kry. Dit is regtig die beste ding wat ek kon gedoen het om myself en my familie se bates te beskerm in die tyd van nood en ek sal regtig enige iemand wat voel hulle is te bang om hierdie stap te neem aanraai om dit te doen.